Hierdie week op Bravo. Ons kuier by Armand Aucamp wat weer in die boekklub te sien is en pas volume 2 van Armand kook kaal uitgebring het. Ontwerper Elzaan van der Merwe gesels oor haar reis na gewigsverlies en hoe sy Corlia Botha se styl ken en verstaan. En aktrise Jana Kreer gesels oor haar lewe in die Kaap en haar rol in die nuwe drama reeks Afgrond. Dis Bravo. Hierdie Sondag aand 7:30 net op kyknet.